Good. Yes, true. Ek hulle so hulle soek nie 'n fucking spider hier op nie. O, die ding mik en klits op dieselfde tyd, né? All right. Ek weet nie van die klits, want hy moet wees nie, maar ja, die bliks moet al wees. Is dit vol? Dis hy, is dit? Ja, ik zie wat het daar. Ik ben maken vortex. Dat wordt hier gemaakt. Dat is het product. Shaking and spinning. Sunny, you're in the sun, big boy. I bet you my emotion is not going to blow blind.